Ek wil vanoggend by 'n baie sensitiewe saakie kom as dit kom by geld in die kerk en die prediking daaroor. Daar word baie gepreek teen prosperity, voorspoedteologie. En ek verstaan hoekom ouens teen dit is, want almal praat van hoeveel geld moet kerk toe kom, maar as jy sien, dan is dit net jets en karre en strandhuise en daar kom nie regtig geld by die behoeftiges uit nie. As daar selfs lidmate is wat in 'n diep behoefte is, dan sê die kerk, "Sorry, wie vertrou die Here? My ou broer, ons bid saam met jou en dit," en daar kom nie regtig by hulle behoefte uit nie. So ek verstaan dit. Maar ek wil wel vir jou sê, daar is iets soos voorspoed vir elke mens wat daar is, sodat jy in staat is om jou lewe te geniet, maar ook 'n diens tot ander kan wees. Dink net gou-gou aan die verhaal van die barmhartige Samaritaan. Jesus vertel dit juis hoe dat dit iemand is wat nie eens daai man ken nie, wat nie eens van die Jode gehou het nie, maar hy het daai ou in 'n hotel ingeboek vir 'n week en gesê, "Ek sal die kostes dra." Hy moes geld gehad het om hy diens te kon lewer, om hy liefdesdaad te kon pleeg.